Goeiemôre almal. Dit is vandag Donderdag 28 Mei en hierdie week gesels ons oor God as die Skepper God. Dit is 'n feit dat ons wêreld vandag funksioneer in 'n verbruikerskultuur. Ons leef maklik asof alles aan ons behoort. Ons tyd, ons geld en ja, selfs ons aarde. Psalm 24 wil ons daarom herinner aan 'n belangrike waarheid. Alles behoort eintlik aan God. Ek lees vir ons Psalm 24 vers 1 tot 2. Aan die Here behoort die aarde en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon, want hy het dit op oseane gegrond en op strome gevestig. Hierdie Psalm begin met die woorde: Aan die Here behoort die aarde en alles daarin. Dit beteken die wêreld is nie net 'n plek wat ons gebruik of verbruik nie. Dit is God se skepping. Die berge, riviere, diere en mense, alles behoort aan hom. Ek dink wanneer ons dit verstaan, sal dit verander hoe ons leef. Ons sal begin die skepping met dalk meer respek hanteer. Dalk sal ons dankbaar raak eerder as selfgesentreerd. As gelowiges word ons tog opgeroep om goeie rentmeesters van God se wêreld te wees, om dit te waardeer, te beskerm en verantwoordelik daarmee om te gaan. Ek dink ons moet bewus word van hierdie opdrag. En elke keer wanneer ons die mooi van die aarde geniet, herinner dit ons tog, hierdie wêreld is God se. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die aarde wat aan U behoort. Vergewe ons waar ons soms onverskillig omgaan met U skepping. Here, help ons om dankbaar, verantwoordelik en sorgsaam te leef in die wêreld wat U gemaak het. Amen.